Ons toetrede lied is gesang 442 vers 1 en 2, waarna u kan bly staan tot na ons lofgesang. Ek kyk op na die berge. Waar sal daar vir my hulp vandaan kom? My hulp kom van die God wat hemel en aarde geskape het en wat trou bly tot in ewigheid. Broeders en susters, genade en vrede word die ryklik geskenk van God ons Vader. Deur Jesus Christus ons Here. En dit word vermenigvuldig deur die kragvolle werking van die Heilige Gees. Amen. God het ons met sy seun gegroet. Laat ons met blydskap daarop antwoord deur die sing van gesang 201 vers 1, 2 en 3 waarna u weer kan sit. Yeah.
gemeente van ons Here Jesus Christus. Ons skriflesing kom vanoggend uit die Ou en die Nuwe Testament. Uit die Ou Testament lees ons uit die boek 1 Samuel hoofstuk 9 vanaf vers 24 tot hoofstuk 10 vers 7. En uit die Nuwe Testament, uit die Evangelie volgens Lukas, hoofstuk 24, vers 45 tot 49. Die kok het die bout vleis gevat en voor Saul neergesit. En Samuel het vir hom gesê, dit is wat uitgehou is. Eet wat voor jou neergesit is, want vir hierdie geleentheid is het vir jou gebeure, toe ek die mense genooi het. So het Saul dan daardie dag saam met Samuel geëet. Daarna het hulle van die hoogte af na die stad toe gegaan. En Samuel het met Saul op die huise dak gepraat. Die volgende môre het hulle vroeg opgestaan. Toe die rooi dag uitkom, het Samuel al na Saul op die dak geroep. Staan op. Ek wil 'n eind met jou saam stap. Saul het toe opgestaan en hy en Samuel het buite toe gegaan. Hulle het gegaan tot by die stadsgrens en Samuel het vir Saul gesê, beveel die slaaf om vooruit te loop, maar wag jy eers, sodat ek vir jou kan vertel wat God gesê het. Nadat die slaaf vooruit geloop het, het Samuel 'n kruik olie gevat en dit oor Saul se kop uitgegiet, hom gezoen en gesê, die Here het jou tot regeerder oor sy besitting gesalf. Wanneer jy vandag van my af weggaan, sal jy by Selsag, by die graf van Rachel, op die grens van Benjamin, twee mans teekom, en hulle sal vir jou sê, die donkies wat jy gaan soek het, is gekry. Maar kyk, jou pa het die saak van die donkies al laat vaar. Hy is bekommerd oor julle en vra, wat kan ek omtrent my seun doen? En wanneer jy daar vandaan verder gaan, sal jy by Elon Tabor kom. Daar sal jy drie mans teekom, wat na God in Bethel opgaan. Die een sal drie bokkies dra, die ander een drie ringbrode en die derde 'n kruik wyn. Hulle sal vra hoe dit met jou gaan. Dan sal hulle jou twee brode gee en jy moet dit van hulle aanneem. Daarna sal jy uitkom by Gebea van God, waar wagposte van die Filistyne is. Wanneer jy die stad binnekom, sal jy op 'n groep profete afkom. Hulle sal van die hoogte afgaan, onder begeleiding van harpe, tamboreine, fluite en liere. En hulle sal as profete optree.
dan sal die Gees van die Here kragtig in jou werk. Jy sal saam met hulle as profeet optree en 'n ander mens word. Wanneer hierdie tekens oor jou kom, moet jy doen wat jou hand vind om te doen, want God is by jou. Toe open hy, Christus, hulle verstand om die skrif te verstaan. Verder sê hy vir hulle, so staan daar geskrywe, die Christus moet ly en op die derde dag uit die dood opstaan. En in sy naam moet bekering en vergewing van sondes aan al die nasies verkondig word, van Jerusalem af en verder. Julle is getuies van hierdie dinge, en ek sal die gawe, wat my Vader beloof het, vir julle stuur. Maar julle moet in die stad bly, totdat julle met krag van bo toegerus is. Tot sover ons skriflesing. En gelukkig is elke mens wat die woord van God hoor en dit ook in sy of haar hart bewaar. Broeders en susters, kom ons sing vervolgens Gesang 451, die tweede en die derde strofe. Heilige Gees, aan U al die eer, U wat gelowiges lei en wil leer. Saul is die jongste van 12 broers. En soos dit in die tyd van die dag gegaan het, was Saul dan die een in die huisgesin
wat al die sleurwerk op die werf moes verrig. Die ouer broers het nie tyd vir die sleurwerk nie, en toe die donkies wegloop, was Saul die ongewese een om hulle te gaan soek. En nou moet ons baie goed indink in die leefwereld van hierdie jong man. Hy is nie deel van die groot mense se geselskap nie. Net soos sy pa stuur sy ouer broers hom rond. Dan moet hy gereedskap gaan haal en dan moet hy dit gaan doen en as donkies wegraak, is hy die een wat hulle moet gaan soek. Dis sy leefwêreld. Nêrens is hy eintlik in 'n geselskap waarin dit gaan oor die groot en die belangrike sake nie. Van landsake en om die hedendaagse woord ekonomie te weet hy net mooi niks. So raak die donkies weg en Saul en sy handlanger sy slaaf moet hulle gaan soek. En in die voorafgaande skrifgedeelte lees ons, hy kry nie die donkies nie. Later is hulle voedselvoorraad, wat hoofsaaklik maar brood was, op. En uiteindelik sê die slaaf, hy het 'n silwer muntstukkie in sy sak, kom hulle gaan na die siener toe, Samuel, en kom ons gaan vra hom, waar is die donkies? Dit is die punt en tyd waar Saul hom dan teen Samuel vasloop. En wat gebeur volgende? Hierdie belangrike man, die profeet van Israel, wat eintlik besig is met 'n ete saam met die familiehoofde, die oudstes van die volk, nooi hom saam na die ete. En hier word vir Saul 'n vleisbout voorgesit wat spesiaal uitgehou is. En Saul sit saam met hierdie belangrike, deftige mense van die gemeenskap, sit hy aan tafel. 'N Mens kan jouself net in sy situasie indink. Sê nie 'n woord nie. Weet nie wat 'n tafel etiket by belangrike mense nie. Na die tyd van die profeet Samuel om saam na sy huis toe en hulle sit op sy huise dak. Nou gesels hulle. Nou sê die Bybel nie vir ons waaroor hulle praat nie, maar ons kan baie 'n baie goeie raaiskoot waag. En dit is dat Saul nie 'n woord sê nie, want hy sit by hierdie belangrike oom. En Samuel gesels oor alles. Waaroor sou hy met hom gesels? Oor die sake van die dag. Die eerste probleem is die Filistyne. 'N Kort rukkie gelede het die Filistyne teen die Israeliete opgetrek en hulle verpletterend verslaan. En nie net dit nie. Hulle het ook, die Filistyne het ook die verbondsark van die Here buitgemaak. Die is daarom intussen tyd teruggestuur, maar dis die krisis waarin Israel is.
En so het die hoofde van die families ook na Samuel toe gekom en daarop aangedring dat hulle nou 'n koning wil hê. Want daar moet iemand wees om 'n goeie weermag op die been te bring en hulle nou vir eens en vir altyd van die Filistyne te verlos. Daardie aand kan ons ons goed indink, slaap Saul goed. Sy pa se donkies is gekry, hy het 'n groot ete gehad, en môreoggend is hy terug huis toe, terug na sy normale lewe, waar hy nou maar weer die sleerwerk op die plaas gaan voortsit. Volgens die teks lyk dit asof die ou oom Samuel nie daardie nag 'n oog toegemaak het nie, en 'n mens kan raai hoekom. Hy kan nie wag dat die son moet opkom nie. Net toe die son opkom, toe roep hy na Saul en sê, kom, jy moet huis toe. En dan gebeur daar iets met Saul wat hy in sy wildste drome nie kon droom nie. Samuel salf hom as die eerste koning van Israel. Wat moes Saul se reaksie wees? Ek dink as ons in Saul se plek kon plaas, sou dit ons oorstelp van vreugde, blydskap, weet nie wat gemaak het nie. Maar die teks is dit duidelik, dit was nie vir Saul 'n aangename ondervinding nie. Ons sien dit in die feit dat hy swyg, en ons hoor dit later in 1 Samuel, dat hy eers later van gesindheid verander het. Daar staan Saul, want wat beteken koningskap op daardie tyd en op daardie plek vir Israel? Dit beteken nie 'n paleis vol slawe en weelde nie. Dit beteken oorlog maak. En hier is hy die jongste van 12 broers. Gaan sy eie broers na hom luister as hy nou skielik koning oor hulle is? En afgesien van sy broers, hy kom uit die kleinste stam van Israel, Benjamin. Daar's ander groter stamme. Stamme wat hulle verbeel, as ons in die geskiedenis gaan lees, veral in Eksodus, wat hulle self maar gesien het as eintlik die ruggraat van Israel. Gaan daar die mense na hom luister, die jongste van 12 uit die kleinste stam. Hy weet niks van oorlog voer nie. Hy dra gereedskap aan en hy gaan soek donkies wat weggeraak het. Waar begin jy mense by mekaar maak? En dan sê Samuel vir hom, daar gaan tekens op sy pad kom. As hy nou van Samuel af gaan loop, gaan die eerste teken wees dat twee mans hom gaan raakloop en hom gaan meedeel dat die donkies gevind is. Daarna gaan hy drie mans raakloop en een gaan vir hom brood aanbied.
Dit was sonder hy by Samuel aangekom het, en waarna hy op soek was toe hy by Samuel aangekom het, en laastens gaan Saul 'n groep profete raakloop, en die gees van God sal oor Saul kom. En dan soos gesê, staan daar, en Saul se gesindheid het hierna verander. Letterlik staan daar, hy het 'n ander mens geword. Broeders en susters, en as 'n mens so na die saak kyk, dan herinner dit jou nogal aan die disippels. As ons nou mooi dink oor die disippels van Jesus Christus, reg deur die evangelie, is hulle nie baie spraaksamig nie. Ja, ons het vir Petrus, wat nou bietjie altyd nie die regte ding gesê het nie, maar wat altyd die praatwerk gedoen het. Soms het hy die regte ding gesê en soms die verkeerde ding. Dan sal hy sê, Jesus is die Christus. Net om twee sinne later daarteen kapsie te maak dat hierdie Christus moet sterf. Hy sal later sê, hy sal die Here nooit alleen laat nie. Net om daarna om 3 keer te verloon. Dan is daar die kere wat Jesus gelykenisse vertel het, en dan kom die disippels en hulle sê, maar hulle verstaan dit nie. En uiteindelik met sy kruisiging, toe maak hulle dat hulle uit die pad kom. Los hom alleen. En dan na sy opstanding, en net voor sy hemelvaart, lees ons dat Jesus vir hulle die skrif uitlê en hulle verstand open. Dat Jesus Christus vir hulle sê dat hy God se gawe aan hulle sal stuur, die Heilige Gees. En dan sê hy ook, bietjie vroeër in Lukas, oor die nagmaal, gebruik dit tot my gedagtenis. Presies dieselfde situasie. Saul loop hom in 'n saak vas, waarvoor hy nie kans sien nie. Die disippels, dit lyk nie of hulle besef het waarvoor hulle hulle inlaat of verstaan het waarvoor hulle hulle inlaat nie. Totdat die Heilige Gees in hulle lewens intree. Broeders en susters, waar kom ons vandaan? Waarheen is ons op pad? Ons kom vanuit 'n wêreld waaroor baie goed gesê kan word. Maar so leef ons in hierdie wêreld, maar ons lewe en ons doen en sê maar wat ons altyd gedoen en sê het, want ons het elkeen 'n eie karakter, uniek. So leef ons ons lewe. So is ons by die huis, by die werk, by die skool. En dan stap ons vanuit daardie wêreld hier in, en waarteen loop ons ons vas? Ons loop ons vas teen 'n teken wat God op ons pad bring.
sy nagmaalstafel. En dan nooi God ons om hierdie teken aan te vat, na te kyk, te eet en te drink. Om vir ons te sê, hierdie wêreld daar buite is nie die enigste wat daar is nie. Dis nie die enigste wêreld om in te leef nie. Oor hierdie wêreld, in hierdie wêreld, staan die koninkryk van God. En die teken van die nagmaal is om ons daaraan te herinner. En om vir ons te sê, in ons vreugde en in ons hartseer wat ons in hierdie wêreld beleef, by hierdie tafel voed die Here ons, dat ons kan gaan teruggaan en as nuwe mense kan gaan leef. Al lyk die wêreld nog dieselfde. Broeder en suster, as ons dan nou vanoggend opstaan en na hierdie tafel toe loop, kom ons doen dit elkeen met die gebed, dat die liewe Heer tog alles wat skeiding tussen ons en hom maak, ook ons geloof wat maar so dreigend altyd lou wil word, dat hy dit van ons aftrek, sodat wanneer ons by hierdie tafel aansit, hy die nuwe mens in ons sal voed. En dat ons as nuwe mense kan huis toe gaan, werk toe gaan en skool toe gaan. Nuwe mense wat die koninkryk van God voor oë hou. Amen. Gemeente, kom ons staan vir die belydenis van ons geloof. Ons bely saam in die kerk van alle eeue soos volg. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en neergedaal het na die hel, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, vanwaar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene, Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Kom ons sing gesang 449 vers 2 en 4 waarna u weer kan sit.
Geliefdes in ons Here Jesus Christus, luister hoe ons Here die heilige nagmaal ingestel het, soos die apostel Paulus dit in sy eerste brief aan die Korintiërs weergegee het. Ek het van die Here ontvang, wat ek ook aan julle oorgelewer het. Die Here Jesus het in die nag waarin hy oorgelewer is, brood geneem, en nadat hy God daarvoor gedank het, het hy dit gebreek en gesê, dit is my liggaam, dit is vir julle, gebruik dit tot my gedagtenis. Net so ook het hy na die maaltyd die beker geneem en gesê, hierdie beker is die nuwe verbond wat deur my bloed beseël is. Gebruik dit elke keer as julle daaruit drink tot my gedagtenis. Elke keer as julle van hierdie brood eet en uit die beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy kom. Ons glo en bely dat ons verlosser Jesus Christus die sakrament van die heilige nagmaal ingestel het om die te voed en te onderhou wat hy opnuut gebore laat word het en in sy huisgesin die kerk ingelyf het. Die wat opnuut gebore is, besit naas hulle liggaamlike en tydelike lewe ook 'n geestelike en hemelse lewe. Die eerste besit hulle van hulle geboorte af, soos alle ander mense. Die tweede is aan hulle gegee deur die nuwe geboorte wat plaasvind deur die woord van die evangelie in die gemeenskap van die liggaam van Christus. Nie alle mense besit hierdie lewe nie, maar slegs die uitverkorenes van God. Vir die liggaamlike en aardse lewensonderhoud voorsien God aan ons gewone aardse brood. Die gewone brood word, net soos die aardse lewe, aan alle mense gegee. Maar om die geestelike en hemelse lewe wat die gelowiges besit te onderhou, het hy vir hulle die lewende brood uit die hemel gestuur, naamlik Jesus Christus. Hy voed en onderhou die geestelike lewe van die gelowiges as hy geëet word. Dit wil sê, deur die geloof geestelik toegeëien en aangeneem word. Om hierdie geestelike en hemelse brood vir ons uit te beeld, het Christus bepaal dat aardse en sigbare brood, die sakrament van sy liggaam en wyn, die sakrament van sy bloed sal wees. Hiermee gee hy aan ons te kenne, so seker as wat ons die sakrament ontvang en in ons hande hou, dit met ons mond eet en drink, en hierdie brood en wyn ons aardse lewe onderhou, net so seker ontvang ons deur die geloof, dis die hand en mond van ons lewe, vir ons geestelike lewe,
die ware liggaam en die ware bloed van Christus, ons enigste verlosser. Dit staan dus bo alle twyfel vas, dat Jesus Christus nie te vergeefs hierdie sakramente ingestel het nie. Hy doen immers in ons alles wat hy vir ons met hierdie heilige tekens uitbeeld. Hoe dit gebeur, gaan ons verstand te bowe en is vir ons onbegryplik, omdat die werking van die Heilige Gees verborge en onbegryplik is. Die nagmaal is 'n geestelike maaltyd waarin Christus homself en al sy gawes aan ons gee. En hy laat ons deel kry aan homself en die verdienste van sy lyding en sterwe. Hy voed en versterk ons geestelike lewe en vertroos ons in ons troosteloosheid as ons sy liggaam eet. En net so verkoop en verfris hy ons geestelike lewe as ons sy bloed drink. Amen. Broeders en susters, om hierdie maal tot die eer van God te vier en tot die versterking van ons geloof, kom dat ons saam bid. Ons Vader wat in die hemel is, ons aanbid U op hierdie blye môre en erken U almag en U liefde. U Seun het die dood oorwin en uit die donkerte van die graf opgestaan. Ons bid U, goeie Heer, help ons om te bly onthou, ook in die donker van die nag, dat ons aan Hom behoort. In ons droefheid, in ons nood en ons vreugde, omdat Hy ons wil troos en versterk, omdat Hy alleen ons God en Here is. Ons bid U, vergewe ons tog, dat ons so dikwels bang is vir hierdie lewe, omdat ons dink dat ons alleen is. Maar maak tog ons harte ontvanklik vir U belofte, wat sê, ek is met julle al die dae. Versterk ons by U tafel, dat ons met moed en krag in hierdie wêreld met blymoedigheid kan leef. Vader, hoor tog ons gebed, want ons staan voor U in die naam van Jesus Christus, ons Here en ons Koning. Amen. Geliefdes in die Here, aangesien die Here ons nou aan sy tafel gevoed en verryk het, laat ons almal saam in dankbaarheid sy naam prys
deur elkeen soos volg in sy of haar hart na te sê. Ek wil die Here loof met alles wat in my is, wil ek sy heilige naam loof. Ek wil die Here loof en nie een van sy weldade vergeet nie. Dit is hy wat al my sonde vergewe, wat al my siekte genees, wat my red van die graf en my met liefde en ontferming kroon. En daarom sal ek met mond en hart die Here loof van nou af tot in ewigheid. Amen. Die wet dien vir ons as die reël van ons dankbare lewe voor God. Hoor hoe som Jesus die wet vir ons op in Matteus 22 vers 35 tot 40. En een van hulle, 'n wetgeleerde, het hom met 'n vraag probeer vastrek. Meneer, vra hy, wat is die grootste gebod in die wet? Jesus antwoord hom, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die grootste en die eerste gebod. En die tweede wat hiermee gelyk staan is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. In hierdie twee gebooie is die hele wet en die profete saamgevat. Kom ons sing gesang 530 vers 1, 2 en 3, waarna u kan bly staan vir die seëngroet.
ontvang die seën van die Here en gaan in vrede. Die liefde van God ons Vader, die genade in Jesus Christus ons Here, en die troostvolle gemeenskap van die Heilige Gees, bly met u elkeen. Amen.